Maar ja. Ja, so as jy nou oefen, wat is jou ideale oefensessie? Gewoonlik bors en sulke, nee, ek oefen nie sommer baie gitaar meer nie. Dis weird. Ek is obviously, dis nou so 'n deel van my. Ek het hom eintlik maar helfte van die dag anyway in my hande. Maar dis min wat ek sit met 'n metronoom nog en oefen. Al wanneer ek het so 'n thing, ek sal nou, weet jy hoe oefen ek eintlik, kom ek agter. Ek sal kort, as ek van hierdie metal goed luister wat ek so like en ek hoor 'n stukkie en ek soos, "Joh, ek moet daai kan speel." Dan sal ek gou sit en kyk, al kyk ek hoe doen 'n ou dit op YouTube en ek net dat ek vinnig gou kan leer en dan maak ek 'n video. En as ek nie dit kan doen met daai deel nie, dan voel ek sleg oor myself. So dis hoe ek dan weet ek moet oefen. So nou en dan sal ek net hierdie gier kry om 'n moeilike riff 'n video van te maak vir Instagram of whatever.